So is dit jou hele plan? Wat gebeur nou? De politie moet dink dit was 'n ongeluk. En hoe? Hoe kry sy dit terug? Deur dit laat lyk asof sy probeer vlug het. Per ongeluk geval en haar kop gestamp het. Maar waar? Toonbank? Ons kan nie kans afvat nie. Wie weet wat sal hierop. Ek sal ontsla raak daarvan. Dit sal werk. Voel verskriklik. Alles hiervan voel verskriklik verkeerd. Natuurlik is dit verkeerd. Maar dis vir 'n doel. As iemand ooit moet uitvind. Is dit Tim se kop wat gaan rol? Syne en onsin. Hulle sal wel uitvind ek en jy is betrokke. Wie? Is dit ek en jy in die hele sentrum? Ek gaan die CCTV kameras weer aansit wanneer jy gaan om Jolandi se kamer te deursoek. Om wat te kry? Bewyse van wie sy is. Van ons verbintenis met haar raak ons slaaf van alles. Ons kan die gordyn aan die brand steek. Gaan draai hier die gas oop. Maar nie heeltemal nie. Ons moet dit laat lyk asof dit 'n ongeluk was. Is gedoen. Kom, vanaf. Seker soos die wind sal waai.